Welkom terug by die groot ontbyt. Kyk, ons het nou die dag met van sy DNA gesels. Storm, sy seun wat hier was, maar nou is die bron hier. Die fontein van Storm. Ons gesels nou met Dozy in die ateljee. Goeiemôre. Môre, hoe lyk dit? Baie lekker. Dankie, is heerlik om jou hier te hê. Baie goed, baie goed. Altyd 'n vreugde om jou te gesels. Hoorie, ons moet gesels oor Afrika roep. Ja, dis 'n lekker liedjie, né? Dit gaan basically 'n nuwe oor tune. Ja, mense wat immigreer het, né? Is so hartseer, maar hulle sê dit vir niemand. En hulle bly hartseer. Verstaan jy? As jy van Afrika afkom of Suid-Afrika en jy gaan oor see. Ek bedoel, ek gaan oor see en as ek vir 2 weke daar dan kry word ek homesiek. Nou moet jy vir jouself dink as jy daar moet bly. Ja. Jy weet, dit is 'n verskriklike storie. As jy nou moet dink, nê, watse dele van Afrika roep jou? Onthou Eerste plek Drakensberge. Ja? Ek love die Drakensberge, Hoekom? daai Underberg daar. Ja, Underberg, daai, dit is my beautiful daar. Ek geniet dit. Dit is my so na in Afrika as wat jy kan. En dan die Weskus, dis nou weer 'n stukkie op sy eie wat ek like. En ek vind nogal ek hou van die see, maar see maak my moeg. Want baie keer soek ek stilte. Jy weet daai stilte wat jy kry wat eintlik raas van stilte. Daai stilte like ek ook. En as by die see kry jy dit nie sommer nie. Hy Ja, hou daar's aan. heeltyd daai wit noise soos hulle Ja. Wat dink jy maak Suid-Afrika spesiaal? Is dit die landskap, is dit die mense, is dit 'n kombinasie? Ek glo die Here het Suid-Afrika met 'n doel gemaak wat hy is, met die feit dat ons soveel verskillende kulture is. Verstaan jy? Ek bedoel, by Babel is ons uitmekaar uitgejaag en nou Is is ons weer ons by seker mekaar. omtrent die enigste land in die wêreld wat soveel kulture het wat moet oor die weg kom. Ons het net 'n bietjie 'n klomp stupid mense wat ons lei, want dit is eintlik makliker om vrede te maak as oorlog. Dis baie makliker. Liefde is baie groter as enigiets anders. Absoluut, jy moet net slim mense hê wat dit vir jou wys. Mense met hart. Hoor hierso, dis nogal lekker dat jy sê ons so baie kulture. Ons het geen ander opsie. Soos terug ek na ons lelike verlede. Het ons geen ander opsie as om vir mekaar lief te wees nie. Ons moet. Want moet. dis die Sonder enigste, liefde is jy dis die niks. enigste opsie vorentoe. Om Sonder mekaar liefde is jy niks. Jy gaan nêrens kom sonder liefde nie. Jy moet dit in jou hê. Absoluut. Hoor hierso. Ja. Jy praat in hierdie liedjie, gebruik jy klanke van Afrika. Watse klanke is vir jou? Ek sit en dink byvoorbeeld by daai aan bospatreis. Bospatreis. Ja. Ja, Bosveldklank. 'n Geitjie wat Afrika. Daai tik tik tik. Dis die sonsak. En dan natuurlik vir my een van die mooiste voëls is nou maar 'n visarend. Ja, 'n visarend is pragtig. Dis in die liedjie, né? Ja. Jy gebruik dit in die liedjie. Ja. Maar dit is baie mooi. Dis 'n baie kort, kragtige liedjie. Dit is, weet ek glo, yes, ons is so besig om ons, as ons nie oppas nie, gaan ons onsself dood dans. Verstaan jy? Maar Maar elke tweede liedjie elke is liedjie het 'n beat, maar daar's niks wat binne-in is wat vir my laat dink nie. Jy weet, ek het nou 'n show, my shows gaan doen onder in die Kaap en daar's vir my niks lekkerder in die lewe as ek uit 'n show uitstap en mense kom by my of 'n ouerige oom kom en hy sê, jy het my hart geroer. Verstaan jy? Dan weet ek ek het my werk gedoen. Dan waar ek nou moet gaan sit. Kyk, ek kon ook seker gekies het om die maklike pad te vat en die beats, want beats is maar, daar's soveel beats in die wêreld. Ek bedoel, jy kan nooit En dis 'n formule, né? Ja, dis 'n formule. Jy sit die formule neer op 'n beat, jy hoor nie wat jy sê nie. Ja. Jy moet nie regtig iets sê nie, want mense wil ook nie meer konsentreer deesdae nie. Dit Hulle is wil nie so. dink nie. Ons hou nie van dink Ons nie. wil afsny. Ek kan net eerlik vir jou sê uit my ondervinding tot vandag toe. Ryperd, as ek dit nie sing nie, is mense kwaad vir my, want dis vir hulle maklik. Hulle hoef nie te sit en te luister na nuwe woorde en dit actually te gaan leer en dit saam te sing nie. Hulle soek net daai ou woorde. En ons moet bietjie gaan luister na nuwe. Daar's ouens wat deesdae skryf dat die biesies bewe, hoor. Mooi, jy weet, paar kunstenaars wat ek nou al gehoor het wat mooi woorde het. En dis waaroor musiek vir my gaan. En ek is ook nie bang vir AI nie, want 'n masjien kan my nie, hy kan nie my siel vervang nie. Verstaan, daar's net een Dozy siel en daar's net een van daai siele en net een van AI is nou maar so, iewers langs die pad gaan hy homself verdubbel. Dan gaan hy 'n song skryf soos wat die ander ou geskryf het en dan is daar een song wat twee dieselfde is. Dis hoe ek glo. Ja, absoluut. Ja. Dozy, hoe het 2025 jou hanteer? Was dit 'n goeie jaar geweest? Ja, dit was baie goeie jaar. Van Oktober maand af, na my toer, was dit vir my baie lekker. Ja, ek het weer 'n bietjie nuwe lewe, bietjie nuwe moed en Ja, maar mens moet afgaan in die lewe Om nie op om weer op te kan gaan. Ek het so vir 4 jaar het ek myself op die plaas toegesluit. Wat ek net Storm het vir my kom kuier. Ek het regtig nie baie mense wat vir my kom kuier het nie. En dit was vir my lekker om myself weer te vind. Jy weet, want jy in die bedryf, weet, toe ek klein was, het ek gesê ek wil eendag famous word. Maar min wetend in jou kop wat famous wat regtig beteken is. famous, verstaan jy? Jy behoort aan ander mense, verstaan jy? As 'n ander ou sê jou hare is rooi, dan glo die wêreld jou hare is rooi. Hulle gaan kyk nie eens of dit blou is En nie. dan as jy skree, "Hey jy!" Ja, jy, Dan moet jy hom aandag gee, want ja, jy ou as jy ryperd, jy ou ryperd. as dit 'n gewone mens was, het jy hom net geïgnoreer, maar nou moet jy hom aan. Ja, en alles wat jy doen kan mense 'n opinie oor dit lewer. Verstaan jy? So en ek bedoel, as ek het in daai 4 jaar het ek so alleen het ek myself terug gaan dink en teruggebid tot daar waar ek 'n klein seentjie was tussen die mielielande saam met my ouers en my swart maatjies. En toe ek daai connection weer maak, toe vee ek alles tussenin uit. Toe vee ek alles uit, want dit is nie my lewe gewees nie, dis wat ander mense besluit het ek is. Verstaan jy? En jy kan nie iemand vir iemand besluit wat hy moet wees nie. Ek bedoel, ek ken myself so goed. Nou kom maar 'n ou by my. "Ja, ek ken jou, Dosie, ek ken jou goed, my bra." Dan dink ek jy's die domste ken my mens nie wat ek glad. ken. Verstaan jy? Hoe kan jy my ken? Jy weet nie wie ek is nie. Net die Here weet en ek weet. So, sal jy sê jy benader jou loopbaan nou anders? As jy nou sê, verstaan, jy het lesse geleer, verstaan, jy was jonk, jy het so half gehoop vir die fame. Dis nie wat dit is nie en dis nie wat mense wil hê nie. Hoe benader jy dan nou jou loopbaan? Ek is net weer dieselfde ou Henkie Opperman wat op die plaas groot geword het. Ek voel 'n veer wat mense vir my dink. Hulle kan vir my dink net wat hulle wil. As hierdie hart hier binne happy is, dan weet ek Jesus is happy. Verstaan jy? So ek het nie 'n probleem. Mense, ek het niks teen mense nie. Ek love hulle. Ek wens almal was ewe slim. Dit sou vir my baie beter gewees het. Jy sê ook veral as ons praat oor Afrika roep, sê jy mense kan of hier wees of op 'n ander plek wees in die wêreld, maar jou streep is getrek waar jou streep getrek is, worry nie waar jy is nie. Jou tyd is jou streep Jy kan nie getrek. Jy het 'n geen dag by jou seggenskap. lewe sit nie. Ja, Of jy het 'n geen dag seggenskap wegvat. oor waar daai tree is. Nee, jy kan nie. Jy weet, ek het regtig 'n storie nie gehoor nie, dis 'n feit van 'n laaitie wat immigreer het en hy's Frankryk toe. Dis tog 'n eerste wêreld. En hy het so vir 'n maand daar gebly en hy het een aand uitgegaan saam met pelle en toe skiet 'n ou hom in 'n klub in, ek bedoel, Frankryk. Ek het nou gaan dit erger daar as wat dit nog ooit in die lewe gegaan het. Ek bedoel, ek sien dit nou in Londen met al hierdie jy weet, nuwe goed wat hulle nou wil instel. Ek weet nie, dis hoekom ek nou vir my 'n bus kry. En ek wil hom inrig. My hond en soveel as moontlik van my gitare. En dan wil ek ry tot waar dit vir my lekker is. Want ek glo daar's baie meer in die lewe as om te luister wat ander mense vir jou sê. Ja. Verstaan jy? Daar's mense wat geld so begin verafgod het dat hulle glo jy's niks as jy nie geld het nie. En jy's actually alles as jy nie geld het nie. Want Jy's dan is jy genoeg. level. Jy is genoeg. Ja, jy Jy is heeltemal altyd genoeg. Jy nou die bus gaan waarheen ry jy? Watse plekke sal jy wil besoek? Ek gaan Namibië plat ry. Ja? Ek gaan Botswana plat ry. Ek wil in die rural areas ingaan in KwaZulu-Natal en ek wil bietjie gaan documentaries maak, maar my eie goed, nie wat mense vir my sê wat ek moet doen nie. So nee, ek wil daar met 'n ou Zulu oom gaan sit en ek wil vir hom 'n mooi liedjie speel en ek wil uitvind waar sy kom, want almal glo in God, hulle weet dit net nie. Wow, dis 'n mooi manier om daaraan te dink. Afrika roep. Onthou, jy gaan Afrika roep nou, gaan jy hom vir ons. Ek gaan vir julle nou 'n nuwe liedjie speel. Nou. Ja, maar Afrika roep kan julle mos maar altyd speel. Oh ja, ons kan seker. Ja. Maar dan gaan jy nou vir ons 'n nuwe liedjie maak Ek gaan nou. vir julle die mooiste liedjie speel op die aarde. Nou maar lekker. Ja. Wat is sy naam? Die wyn is soeter in jou glas, uit jou glas. Jy sien, maar dis nou 'n ding wat jy begin doen. Jy kom hier nou toe oor Afrika roep te praat, dan speel jy iets nuuter as dit. Ek doen dit nou heeltyd so en toe sê my mense by die platemaatskappy, hulle geniet dit nogal, ek moet. So ek verras hulle. Ons kan nie wag om verras te word nie. Dosie, baie dankie vir jou kuier vanmôre. Dankie. Ja, jy weet, dit werk so soos by Mercedes-Benz. Nou Mercedes maak nie net een kar 'n jaar nie. Nee. Hulle maak 100 karre, verskillende tipes. Nou dis soos 'n musikant. Ek glo as jy nuwe songs het en jy kan dit speel voor dit record is, kan jy dit mos nou maar doen. Dan is dit vir my lekker, want dan hoor jy dan die mense sal dan terugvoer en sê ja, dis 'n cool song of is nie so cool song nie. En dan weet jy mos nou of jy dit moet gaan die moeite doen om hom te record of nie. Nou maar ons kan nie wag om die liedjie te hoor wat nog nie eers opgeneem is Dankie. nie. Baie dankie, Dosie, vir het jou julle lief. menswees en vir jou tyd en dat jy hier is vandag. Ja, julle lyk regtig goed saam met mekaar, so met die rooi en die blou. Sy het iemand soos ek nodig om haar mooier te laat lyk. Dankie vir jou tyd en moeite vanmôre. Dankie. Nou ja, bly net waar jy is. Dosie gaan nou vir ons liedjie speel wat jy nog nooit in jou lewe gehoor het nie.